Johan, jy het kwalifiseer as 'n geoktroeëerde rekenmeester, maar jy het net 2 jaar gewerk as 'n fisiese ouditeur in 'n ouditeursomgewing. Jy wou altyd jouself in die sakewêreld beleef. Jy het later 'n MBA gedoen. Ek wil terugkom na die graad geoktroeëerde rekenmeester. Daai kwalifikasie, wat het dit bygedra? Ek dink vir my het dit geweldig bygedra, alhoewel ek nie baie lank in die bedryf was nie, soos jy wel opgemerk het. Maar die finansiële kennis wat jy kry en die breedte van hoe om maatskappye te analiseer, waardasies te doen, en meer die konservatiwiteit wat dit vir jou leer, hoe om risiko's te kan bepaal. Dit was 'n geweldige belangrike graad vir my gewees. Ek het baie geniet, maar ek het baie gou agtergekom toe ek begin audit het en ek kyk na die maatskappye en ek sien die bestuurende hoofde wat se kreatiwiteit hulle kan bring, het my kop onmiddellik na die verkope en die bemarkingsgedeelte toegestaan. En dis toe ek besluit het om die MBA te doen. Nadat ek 3 jaar by die ontvanger gewerk het, daai tyd saam met Marcus Jooste was ek saam met hom gewerk. En dit was 'n fantastiese ervaring om MBA te gedoen het en toe die finansiële kennis saam met die bemarking en industriële verhoudinge en al die goed bymekaar te doen. So ek is glad nie spyt dat ek daai rigting gegaan het nie. Jy het 9 jaar in die vervaardigingssektor gewerk en daar het jy geleer om maatskappye wat onder finansiële druk is, met wie dit moeilik gaan, om te draai en reg te maak. Die bydra van daai kennis. Ja, ek het begin toe ek nou klaar is om by MBA toe het ek nie werk nie. Standard Bank wil toe ek moet in die finansiële afdeling gaan werk, maar ek het besluit wel ek nou juist al die moeite gedoen om uit dit uit te kom. Toe begin ek as administratiewe klerk by die maatskappy wat glad niks te doen met my werk nie. En later in verkope en toe in bemarking. En toe word die groep 'n bietjie winsgewend en ons het begin toe geleenthede sien en dis toe ons begin om maatskappye te koop. Maar ons het nie soveel geld gehad nie, dit was 'n privaat organisasie. Ons het nie soveel geld gehad dat ons sommer net kan uitloop en groot maatskappye koop nie. En ons het toe begin by kleinerige maatskappye, familiebesighede, en toe later het ek 'n niche gevind in maatskappye wat bietjie sukkel, wat kontant nodig het en so aan. En ons het op die einde so 23 maatskappye gekoop. Dit het toe die Astrapac wat ons vandag ken, het toe nou die Astrapac ontstaan en die maatskappye is toe genoteer, waarvan ek toe finansiële direkteur toe geword het vir so 2 jaar. En toe het ek gelukkig my pad weer terug kon kry na die bestuursgedeelte toe en toe het ek die gesamentlike bestuurende direkteur geword van die filmsdivisie. So dit was toe 'n geweldige groot leerskool vir my gewees en dit het ook eintlik toe gemaak hoe ek by Clover uitgekom het, want op daai stadium het Clover ook 'n bietjie deur moeilikheid gegaan, was ondergekapitaliseer. En ek het geredeneer as ek dit vir klein maatskappye kan doen en ek doen al die moeite, kan ek dit seker maar by 'n groot maatskappy ook gaan probeer. En dis toe ek nou toe weer as finansiële direkteur by Clover beland het vir 4,5 jaar. Wat ek gedink het ek graag kommersieel wil doen net vir toe gaan, maar ek het toe daarna weer my breek gekry. So ek was maar altyd so tussen die finansies en die algemene bestuur ingegooi, maar dis ontsetlike waarde wat jy van die finansiële kant af van 'n maatskappy sien, wat daai bydra vir jou maak later dan as jy 'n maatskappy moet bestuur. Kom ons gaan net 'n oomblik terug na Clover self. Clover is 113 jaar oud. Dit het begin in 1898 met 'n klomp boere in Natal in Mooirivier wat wou 'n botterfabriek oprig. Dit was bestuur as 'n koöperasie tot in 2003 wat dit 'n maatskappy geword het. Die naam Clover het eintlik eers in 1994 bygekom, maar ek wil gaan na hierdie beginsel van die koöperasie gaan na 'n maatskappy toe. Waarom was dit noodsaaklik? Tot in 94 was daar redelik baie geld beskikbaar gestel vir koöperasies. En eintlik in 95 al het die vorige direksie al toe noodsaaklikheid gesien om 'n voertuig daar te stel om kapitaal aan te trek later, want die befondsing van die Landbank en vir daai tyd Volkskas en so het begin opdroog. As 'n koöperasie sy grootste enkele probleem in die wêreld waar koöperasies bestaan, is sy gebrek aan kapitaal en sy toegang tot kapitaal. So dit was 'n uiters noodsaaklike stap gewees in die rigting om die koöperasie na 'n maatskappy toe te omskep en om toe die kleur te gee, die baadjie te gee van 'n maatskappy met onafhanklike direkteure. Zandile Zungu was een van ons eerste direkteure ensovoorts. Maar toe het hy nog net verander na van baadjie verander, hy het nog nie van hart verander nie. En dit is die suksesstorie wat ek toe nou vir jou later sal vertel oor hoe dit toe nou daarby uitgekom het. Kom ons gaan met koöperasie. Is daar 'n plek vir 'n koöperasie besigheidsmodel? Ek dink daar's definitief plek vir 'n koöperasie besigheidsmodel. As jy kyk in Duitsland en van die Europese lande, is van die grootste maatskappye of grootste organisasies daar is koöperasies. Hoekom is dit 'n wonderlike ding? Dit is omdat dit bate skep. Dis ontsaglike bate. As jy kyk na NCD, dit was 'n bate wat oor 100 jaar deur boere opgebou is. So hy's 'n verskriklike bateryk maatskappy wat nou nie noodwendig al die winste gegee het nie, maar ek dink ons is nog 'n paar dae toe. Maar dis hoekom 'n koöperasie waardevol is. Hy bou bates. As ons kyk in aanloop tot julle notering in 2010, laat in 2010, vroeër in 2010 het julle 'n omskakeling gedoen en daai omskakeling was om die leweringsreg van boere se koppeling aan aandele te verander.
Wat was die belangrikheid van daai verandering? Kyk, die mooi storielyn van 'n koöperasie is dat hy bou, soos ek nou net vir gesê het, hy bou bates. Soos hy bates bou, word hy 'n doelwit vir 'n oorname. Om dit te beskerm, wat jy dan doen is jy sê die persoon wat hom besit moet ook kan lewer. So jy hou dit binne in die boeregemeenskap, in hierdie geval wat die koöperasie aanbetref. So dit was eintlik maar, soos Engelsman sal sê, 'n poison pill teen 'n oorname. Maar jy kan nie 'n poison pill teen 'n oorname hê en aan die ander kant nuwe aandeelhouers inbring nie. So dit was uiters noodsaaklik om die lewering te skei van die aandeel. En dit was die finale sukses wat ons gehad het, om ons die produsente te kan oortuig, ons boere, dat hulle daai finale knoop moes sny in die proses. Johan, die notering laat in 2010 van Clover. Dis 'n maatskappy met 'n 113 jaar geskiedenis. Jy beskou dit as een van die mylpale, as een van die hoogtepunte in die geskiedenis van Clover. Waarom? Weet, ons het planne gehad die laaste 10 jaar om die maatskappy te groei, om ons voorsieningsketting goedkoper te maak, om ons produkte meer bekostigbaar te maak vir die verbruiker. Ons het net nooit toegang gehad tot kapitaal nie. Letterlik in die vroeë 2000s het die toegang tot kapitaal opgedroog en ons moes al hoe meer en meer op skuld goed gaan doen, wat baie duur kommersiële skuld was. En dit het ook maar net tot op 'n punt toe gegaan. Omdat jy geen kapitaalbasis het nie, is jou verhouding, jou gearing word al hoe hoër en die banke wil later nie vir jou geld gee nie. So met die gevolg is dat ons het agtergeraak in tegnologie, agtergeraak in IT, agtergeraak in ons voertuie ensovoorts. En dit was 'n geweldige positiewe ding wat in die maatskappy. Jy kan dit tot voel in die gange as jy loop. Oor skielik is daar 600 miljoen rand in die bank en die skuld is afbetaal en die mense maak planne. Dit voel vir my regtig of ek nog net 'n jaar en 'n half by die maatskappy werk, want dis 'n nuwe maatskappy. Die vorige gedeelte was 'n vormingsjare geweest, maar dit was 'n uiters belangrike stap. En natuurlik die boere wat oor jare die koöperasie opgebou het. Hulle het nooit enige voordeel gehad nie. Sy aandeel was werd 10 sent, toe is dit opgedeel na 5 sent toe. En hy het 'n geweldige bate gehad wat hy nie eens na die bank toe kon vat om teen te leen nie. Ons het onmiddellik daai waarde ontsluit van 5 sent na R10 toe ons noteer. R10.50. So tussen die 13de Desember en die 14de Desember het ons produsente R1.3 biljoen ryker geword. Wat ek dink 'n fenominale suksesstorie is, want die geld het gegaan na die regte mense toe wat die maatskappy of koöperasie opgebou het en nie na ander mense toe wat die plek gekoop het vir goedkoop en toe dit gedoen het nie. En dit is een van die belangrikste goed vir my persoonlik wat 'n sukses was van hierdie verhaal.